In ons oordeenking gister het ons gesien dat Dawid in Psalm 16 sê, Here, U is my lewe. Dis die essensie van lewe. En miskien is dit nodig dat ons in hierdie tyd van afsondering weer daaroor nadink en vra, maar hoe kan ek my lewe verander dat dit ook so sal wees? En dan in Psalm 19 lees ons dat Dawid sê, mag dit wat ek sê en dit wat ek dink vir U aanneemlik wees, o Here. Ons Here Jesus leer ons dat dit wat die hart van vol is, daarvan loop die mond oor. Spreuke 4 staan daar, wees veral versigtig met wat in jou hart aangaan, want dit bepaal jou hele lewe. So by my denke begin alles. Mag dit wat ek dink en wat ek sê daaruit, sê Dawid, mag dit vir U aanneemlik wees, o Here. Wat 'n wonderlike gedagte om een te wees met die Skepper van die heelal. Want onthou, dit is wat ons Here Jesus kom doen het. Hy het ons met God versoen. Ons is een met die Skepper van die heelal. Hy wat almagtig is. Psalm 19 begin Dawid juis om te skryf oor die skepping en hoe die skepping vertel van die almag van die Here. Die dag en die son wat skuif, ons weet dis die aarde wat draai, maar hy skryf van die son wat in sy baan beweeg en elke dag begin dit weer nuut. So seker. Dis wat die Here gemaak het. In die grootheid van die skepping sien ons hom. In hierdie tyd van afsondering sien ons al hoe meer ook hoe dit die skepping weer tot sy reg kom, weer begin asemhaal, weer begin lewe. Ons sien die hand van die Here, ons sien die Here self. En dan sê Dawid, die Here openbaar hom nie net in die skepping nie, hy openbaar hom ook in sy woord. En sy woord is belangrik. Sy woord wat ons leer, wat ons lei, wat ons rig. Hy sê dit is soos heuning, so soet. Dit is waardevol. Dit is iets waarsonder ek nie kan nie. Mag die Here gee dat ons in hierdie tyd van afsondering juis ook daarop fokus. Dat ons nuut begin. Dat ons woorde, ons gedagtes waar dit na vore kom, ons optrede, ons hele lewe al hoe meer so sal wees soos wat die Here is. Wees julle heilig soos wat julle Vader in die hemel heilig is, sê ons Here Jesus. En laat ons woorde ook, soos in Psalm 12 staan, soos die Here se wees, soos silwer wat oor en oor 7 maal gelouter is. Mag ons met ons woorde, met ons optrede wat uit ons gedagtes kom, mag ons daarmee tot seën wees vir almal om ons. Vrede vir jou.